Your name is holy above all names. There is no one to your likeness in the heavens or the earth. There is none like you, Lord. Here, U is waardig om aanbid te word in hierdie dag. Heilig is U. Almagtig. Vredevors. Koning vir ewig. U is ons hoop. U is ons veilige vesting. You are our strong tower that we can run into. Here, U is alles wat ons nodig het. With you we lack nothing. Daar is 'n tafel wat vir ons gedek is in U teenwoordigheid, Here. 'n Tafel wat vir ons gedek is van U teenwoordigheid en U heerlikheid en U genade en vrede. En ons kan kom sit by U. Ons kan hom ontvang by U. Ek het vanoggend ook net terwyl ons so gebid het gesien hoe die Here kom en mense kom lossny en kom losmaak van 'n klomp goed. In the spirit this morning I saw that there were people that there were things that the enemy has grabbed hold onto things in your life, and the Lord says, I'm cutting you loose, I'm cutting you free. Maak jou los, ek maak jou vry vanoggend. En ek kom gee vir jou my vrede. My vrede wat alle verstand te bowe gaan. Die vrede van God. Die vrede van God. Ek het 'n teksgedeelte wat ek in hierdie vakansietyd ook net toe ek vir die Here sê, Here, wat sê U vir ons ook vir hierdie jaar? En dit is in Jesaja 43. Ek lees vir julle in die NIV vertaling wat sê, this is what the Lord says. Many times people want to know, what does the Lord say for us for this new year? Wat sê die Here vir my vir die nuwe jaar? This is what the Lord says. He who made a way through the sea, a path through the mighty waters, who drew out the chariots and horses, the army and reinforcements together, and they lay there never to rise again. The enemy defeated, extinguished, snuffed out like a wick. But the Lord says, forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Die Here sê nie net ons moet die slegte goed vergeet van die verlede nie. Hy sê ook ons moet partykeer nie net vashou aan wat hy gedoen het in die verlede nie. Want dan dink ons dit is al wat God kan doen. Ons beperk hom partykeer tot wat hy in die verlede in my lewe gedoen het. Hy sê, kan jy nie sien ek wil partykeer nog nuwer goed kom doen in jou lewe nie. Moenie my net tot beperk tot wat ek in die verlede in jou lewe gedoen het nie. Vertrou my vir groter en vir nuwer dinge ook in jou lewe in hierdie jaar. Hy kom herinner die Israeliete en sê, kyk hoe ek die vyand verslaan het. See the mighty things that I did in the past, but do not get stuck in the things that I did in the past even. But trust me for new things, for greater things in this new year. I'm doing new things. I'm not just repeating myself. I'm a God that creates, that does new. So vertrou ek hierdie Here vir hierdie nuwe jaar en sê, Here, wat wil U nuut kom doen in my lewe in hierdie jaar? Laat ek U nie beperk tot wat U in die verlede in my lewe gedoen het nie, maar dat ek sê, Here, U gaan groter dinge en meer dinge doen waarop ek U kan vertrou vir hierdie nuwe jaar. So Here, dankie dat ons ook hierdie woord ook in die hande kan sit en sê, Here, ons kyk in geloof en vertroue en hoop na U vir dit wat U gaan kom doen vir ons in hierdie nuwe jaar, in ons lewens. Dankie dat U 'n kreatiewe God is wat nuwe dinge doen, groter dinge doen. En ons U kan vertrou vir meer en groter. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Ja. Welcome, Bill. It's so good to have you this morning. Julle het seker gewonder hoekom ek so 'n bietjie Engels praat. We are having our brother, our American South African, came to visit us this morning. It's so good to see you, Bill. Bill, hy verstaan baie min Afrikaans. Very little. Maar it's so good to have you this morning. Bill, I'm going to switch in between Afrikaans and English as I preach, but I'm sure the Spirit will translate some of it to you as we go along. Ja. Vanoggend se tema is dit gaan goed met die mens wat. En ek het so 'n kort videoetjie ook vir julle gestuur wat sê dit gaan goed met die mens wat sekere goed nie doen nie en sekere goeders doen. So ons gaan Psalm 1 lees vandag en bietjie dieper ingrawe daar in Psalm 1. In the NIV it says, "Blessed is the man that." So the theme this morning is about the man is blessed that does certain things and certain things that he does not do. So we want to know what is God saying if we want to be blessed. Ons wil hê dit moet goed gaan met ons. Ons aan die goedheid van die Here wil wandel in hierdie jaar. Dan is daar seker goed wat die Here vir ons sê, hier kom gee ek dit vir jou, hier kom sê ek dit vir jou. As jy wil hê dit moet met jou goed gaan, doen hierdie goed en moet hierdie goeders nie doen nie. Dan is jy geposisioneer vir die goedheid van God. Then you are positioned for the goodness of God. And to dwell in the presence of the goodness and the blessing of the Lord. If we are following certain things that we see in Psalm 1. So, en elke jaar begin ons mos nou baie goed. Ons sê, ag, ons kyk nou terug na die jaar wat verby is, 2025, en ons sê, daar's seker goed wat ek graag weer sal wil doen hierdie jaar wat lekker was. En dan is daar seker goed as ek terugdink, oef, ek hoop nie dit gebeur weer hierdie jaar nie. Ek hoop dis nou die laaste keer wat ek weer hierdie toets moes skryf of wat ek deur hierdie ding moes gaan. Dis nou agter my. En dan begin 'n ou baie keer die jaar met nuwejaarsvoornemens ook baie keer, sommige New Year's resolutions that we sometimes have and things what we want to do. Want to eat more healthier this year. Want to exercise more. Spend more time with friends and family. Né? Daar's seker goed wat ons sê ek wil graag hierdie goeders beter doen hierdie jaar, wat ek as ek terugkyk na die jaar, sê ja, ek gaan hierdie jaar probeer. En dan skop ons die jaar af, ons begin goed, né? We sometimes start very well. Full of energy, full of vigor and zeal for the year, and then when we get to February, then sometimes we've already slipped a bit. Want ons al klaar weer 'n bietjie klei getrap met paniekgoed en ons dink, oh, moet ons weer bietjie gaan teruggaan daarna. Maar niemand begin 'n jaar of niemand begin enigiets in die lewe waar jy sê, ag, dit hoef nie goed te gaan met dit nie. Né? Niemand pak iets aan of begin iets met die doel om laat dit moet fail nie. We don't start anything with a purpose to say, "I'm going to start this, but it doesn't have to go well with this." Then you would not start it at all. We start for success. We start for to do well with something. En ek dink dis 'n goeie ding ook dat 'n mens baie keer 'n jaar begin met 'n nuwejaarsvoorneme. Wat jy sê, weet jy wat, ek wil hierdie ding beter doen hierdie jaar. Ek wil graag hierdie ding aanpak en 'n sukses maak daarvan. Ek wil graag hê dat 2026 beter moet lyk as 2025. Dat ek beter besluite maak rondom sekere goed. En wanneer ons Psalm 1 lees, dan is daar vir ons 'n paar riglyne in opgesluit. So ek gaan dit vir ons eers, dis 'n lekker kort Psalm. Ek gaan dit in die Afrikaans lees en dan gaan ek dit vir ons in die Engels ook lees. Want daar is 'n sekere goed wat ek wil uitlig wat baie mooi saamgevat word in die NIV. So kom ek lees dit gou-gou eers in die Afrikaans. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. En dan sê by die psalmdigter, hy sê, hy is soos 'n boom. Wat by waterstrome geplant is en op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Soos hierdie jaar, wat jy 'n klomp goed gaan aanpak hierdie jaar, goed gaan begin, goed van 2025 gaan saamvat en wil beter doen. Voorspoedig in alles wat jy aanpak. Wat 'n belofte. Ek dink as ek moet vra, wie wil graag voorspoedig wees in alles wat jy aanpak, gaan almal van ons hande opsteek. Sê, ek wil graag voorspoedig wees. En ons gaan nou kyk na wat beteken dit hierdie om geseënd te wees, om die goedheid van die Here te beleef. Maar dan sê vers 4 vir ons, so is die goddeloses nie. Hulle is soos kaf wat deur die wind uitmekaar gewaai word. Daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf voor die Here oor hulle oordeel en die sondaars nie in die plek in die regverdiges, in die vergadering van die regverdiges nie. Waarlik, die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang. So let's read this in the NIV as well. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way of sinners, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. That person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they does prosper. Whatever they does prosper. Not so with the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked leads to destruction. Okay. So as ons begin om te sê, dit gaan goed met die mens wat beteken daai, dit gaan goed? What is it that word means? Blessed is the man. Jy kan sommer gou daar vir my vers 1 en 2 net daar op die bord hou, Aaron, asseblief. What does that word means to be blessed? Blessed is the one who does not. What does it mean to say I am blessed? Ek dink dit kan 'n verskeidenheid van goed beteken, baie goed beteken. Many times we want to go to the thinking of, when I say I'm blessed, it means that I have more than enough. I'm blessed financially, everything's going well, there's no issues in life, it's just going good. Many times we would connect that to my well-being emotionally, physically, and connect it sometimes to a financial thing even. Saying, as ek geseënd is, as dit met my goed gaan, dan beteken dit dat ek het oor genoeg. Ek het geen worries nie, dat it's just going well, het gaan net goed met my. Né? Maar die woord daarso wat gebruik word in die Hebreëus is die woord baruch. Julle sal miskien daai frase ken, Baruch atah Adonai Elohim. Blessed is the Lord God Almighty. Baruch. What does that word mean? What does it mean to have the Baruch of God? The blessing of God, to be blessed. En ek dink wat ons moet doen is om te gaan kyk bietjie in Psalm na 'n paar ander plekke waar die woord blessed voorkom. Blaai gou saam met my na Psalm 32, Psalm 32. Let's just read verse 1 and 2 there. To have in context of the writer of the Psalms, to see in what context is he using the word blessed. The word blessed is used 26 times in the book of Psalms. 26 times. Blessed is the one whose transgressions are forgiven. Whose sins are covered. Blessed is the one whose sin the Lord does not count against them, and in whose spirit is no deceit. And then Psalm 34. Timo het vir my vanoggend gesê Psalm 34 is sy Psalm wat hy gekry het vir die jaar, vir sy jaar. Let's just read there verse 8. Taste and see that the Lord is good. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Taste and see and being blessed, taking refuge in God. Psalm 65. Vers 4. Blessed are those you choose and bring near to live in your courts. We are filled with the good things of your house, of your holy temple. So wat sien ons hierso? Wat is van hierdie verse waarin die woord "blessed" voorkom? What is the context of this blessing that the psalmists are writing about? There's a few things that I think that we can raise from these verses. And the first thing is in Psalm 32, we see that the man and the woman is blessed who's walking with a full understanding of the forgiveness of God and that their sins are covered and that God is not holding their sins against them anymore. So dis 'n persoon wat verstaan dat hy 'n kind van God is en dat hy onder die genade van die Here is. Dat daar niks is wat hy kan byvoeg tot sy saligmaking nie. Daai persoon is in die goedheid van God. Hy verstaan die goedheid van hoe goed God vir hom is. Dat hy die genade van die Here ontdek het en die vryspraak van sonde beleef het. Die volgende een in Psalm 34, Psalm 34 verse 8, is there's a place of safety and a refuge and an experiential presence of God that you can taste and see. Jy, Rini. Hæ? Huh? Psalm 34 vers 8. Is die Afrikaans anderste? O, is dit vers 9 in die Afrikaans? Sorry, dis vers 9 in die Afrikaans. There's a place of the goodness and the blessing of God that you experience his presence. That you dwell in his courts. Dat jy in die huis van die Here is. Dis waar jy die goedheid van die Here beleef. Né? Net die wat werklik die genade en die vergifnis en die vryspraak van God beleef, kom in die teenwoordigheid van die Here in en kan iets beleef en proe en sien wat 'n ongelowige nie kan nie. Daar's iets wat ons as die kinders van God sien en beleef en proe wat ongelowiges nie kan nie. En die Here sê vir ons, "You are blessed." Jy beleef my goedheid omdat jy dit kan beleef wat 'n kind van God kan beleef. Die vryspraak, die vergifnis, die vryheid wat na jou toe kom, waar jou sonde jou nie meer toegereken, waar jy nie skuldig staan voor God nie. Dit kom selfs aan die Psalm 1 ook voor. Die sondaar kan nie in daai plek kom staan in die huis van die Here waar hy gaan sê, "Jy's vrygespreek, jy's vergewe. Jou sondes is betaal." Psalm 65. Bringing near, dwelling with God in his courts, being satisfied in his presence. You are blessed when you do that, when you can experience that. God is calling you blessed. Something that is the privilege of the sons and the daughters of God. To dwell in his presence, in his house, and to be called his children. You are blessed when you have that. So beteken dit dit sluit nie die ander goed in nie? Nee. Ek dink dit sluit dit wel in. Dit sluit alles in wat God vir jou beskikbaar het. Maar dit begin by hierdie plek van om te verstaan wat die genade van God oor jou lewe is. The blessings of God does include the more of God spiritually, emotionally and financially. God wants to bless his children. God wants to provide for his children. He wants you to experience his more than enough in every part of your being. But it starts with his grace. Understanding his grace. Understanding what it means to be saved. Spirit, soul and body. He does not want you just saved for heaven. He wants you to experience heaven now. Hy wil hê jy moet die koninkryk van God beleef, gees, siel en liggaam. Beteken dit dat alles altyd perfek gaan wees? Jy gaan nooit swaar kry en nie moeilike tye beleef, jy sal nooit siek raak nie. Dit is nie wat dit sê nie. Maar dit beteken dat wanneer ons in hierdie omstandighede instap, stap ons met die hand van die Here op ons lewens in moeilike omstandighede in. En dan vat hy vir ons, Psalm 23, vat hy vir ons deur dit, sodat ons ook sy beskerming kan beleef. Sodat ons ook sy genesing kan beleef. Sodat ons ook sy vrymakende krag kan beleef. Weereens iets wat ongelowiges nie tot hulle beskikking het nie. But the blessing of God, to be blessed by God, starts with this. But now the psalmist is saying, "Blessed is the one who does not." He starts not by saying what to do, he says first what not to do. So there's a few things that I think that I want to just lift out in these verses. Who does not walk in the step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Kom ons stop net gou-gou by daai eerste gedeelte. Nou ek gaan hierdie volgende gedeelte gaan ek alles in Engels doen as julle nie omgee nie. Blessed is the one who does not walk, stand or sit. It's interesting. Baie interessant om te sien dat hier is drie vorme van ek wil amper sê waar jy besig is om te stap, you are busy walking and then you stand and then you get even to a place where you sit down. Nou mooi sit hier so, ja, van die stoel se rand afval nie. Huh? Walking and then standing and sitting. So there's movement happening here. And then there's something that's lifted out there around the counsel, daai woord "step" word gebruik ook, walk in the counsel, in the step of the wicked. So dit is in die teenwoordigheid van die ongelowiges. En dan staan daar "and stands in the way of sinners" en dan "sit in the company of mockers". En dan word die sinne afgeskryf met wicked, sinners and mockers. So there are three portions of three that I want to lift out. Stand, walk, stand, sit. Counsel, wat nou step is, counsel, way and company, and wicked, sinners and mockers. What is the psalmist revealing to us here? I see something happening that is a pitfall that the enemy sets for us as followers of God, as believers. He's saying the way that the enemy traps us is first we walk and we walk past what the wicked is busy with. And we look at it. We see what they're doing. We're getting close to what they are doing. We're getting close to the ways of the world, in a sense. And when the enemy gets our attention, what happens? Then sometimes people stop and they stand a bit longer. And they start to take notice of what the world is busy with and the way the world works and that what the enemy is doing and what sinners are doing. And when they stand for too long, eventually they sit down at the table of what sinners are busy with. That's the trap that the enemy sets for people. You walk and then you stop and you stand and then you eventually can sit. So, when we look at the word counsel, what does that mean? The way, the steps, the counsel of the wicked. Counsel is to say that that's where they are gathering and where they are talking about the things that they do, and you hear that and you see it. But the next part is to stand in the way is when you actually get to a place where you are at where they do those things. Where you are at a place where sinners actually, where they partake of sinful behavior. And you stand, you're actually part of that. Not necessarily doing it, but you're in the presence of what they are doing. And then it says you get to a place where you sit down in their company. And when you sit at the table and the company, it means then you are starting to take part of that. Then you are starting to do what they do. And it's a trap that the enemy sets for us. It says, blessed is the one who does not do this, who does not fall into this trap, who is alert, who sees it for what it is, who is not enticed by these things. Because wicked is in the thought, sinning is in the doing, mocking is where they actually get to a place where they are mocking God and mocking the church. Where they are verbalizing, speaking out against God and the kingdom. So you see there's a progression taking place. Daar's 'n progressiewe deelname aan sonde wat begin plaasvind. Die vyand vang jou nie altyd sommer net dadelik met laat jy kom sy kop eers in sonde inval nie. Hy trek jou eintlik eers net 'n bietjie nader mos. Onthou julle wat in die tuin van Eden gebeur het? Die vyand kom eers na Eva toe en dan vra hy net eers 'n vraag. Hy kry net eers haar attention. In the Garden of Eden, the enemy first came just to ask a question, just to entice her, just to get her attention, to listen to his way of thinking. To get her to start questioning the plans and the goodness of God that he has already set before her and before Adam, before mankind, the plans of God. So the enemy is very sly. He won't just throw you head first into the sin. He pulls you in little by little. You were just walking past and then he asks the question and he makes you stand a little bit and listen to him and to his lies and eventually then you start sitting down and then he gives you the apple. Well, it doesn't say apple, eh? It's just the fruit. Ons het daai woord, ons het die appelboom sommer daar aangeskryf. Die arme appelboom is nie eens dan ek gesê dit was 'n appel nie, maar anyway. So dis hoe die vyand werk. En die teks sê vir ons hierso, moenie val vir die slinkse planne vir die vyand nie. Nou sê ek hiermee dat ons glad nie met die wêreld in aanraking moet wees nie. Nee. Dis nie wat ek sê nie, want anders kan ons nie die wêreld beïnvloed nie. You see, under the old covenant, we became defiled if we came into the presence of Defiled things. Someone died or touched a dead animal or whatever. You couldn't come near lepers. You were defiled if you came near lepers. And then Jesus came and he started touching the sick, coming near to the sinners, touching them so that they become clean. So ons is deel van die koninkryk van God waar God ons posisioneer om die omgewing te verander, om die situasie te verander, om die invloed te wees wat die mense verander met wie ons in aanraking kom. Maar die gevaar is wanneer ons begin uithang met mense en dit ons amper sê ons mense raak saam met wie ons die meeste tyd spandeer en ons begin doen wat hulle doen en hoe hulle praat en hulle nie beïnvloed word deur ons nie, dan is jy in die moeilikheid. Né? So die Here wil ons posisioneer in die wêreld. Ons moet sout en lig wees. Maar ons is sout en lig om die wêreld te verander. Maar as ons ons southeid verloor, soos die gelykenis sê, wat beteken, dan word die sout weggegooi. Die sout word in die straat gegooi en dit word opgetrap. So die psalmdigter is eintlik besig om te sê, pas op dat jy jou sout en lig verloor deur deel te raak van wêreldse praktyke. We are called to be agents of transformation in this world, to transform the environment, the conversations, the atmosphere we are in. If that atmosphere starts to change us, then we are in trouble. It's like the water getting into the boat instead of the boat being on top of the water. And you see this happening in church. Many churches out there that start moving away from the Word of God, being obedient to God and what the Word says. And they're letting the world starting to transform the culture of the church inside, and then the church starts looking more like the world. Then the church is in trouble. We are called to be in this world, but not of this world. So the psalmist is saying, "Beware of this trap. Beware of this trap. Keep your eyes focused on Jesus and the Word. Be transformed by the Word daily. Let the Word train you. Let it teach you. Let it form the thoughts of God inside of you so that you think like God. That you are not offended by sin. Someone else's sin does not offend me because I was a sinner myself. I know what it is like, but I know grace. And I've been changed and transformed by grace. That's why I want to be a transformative influence in that person's life. Maar ek kan nie toelaat dat ek begin wandel, begin staan en begin sit met dit wat die sondaars mee besig is en dit later ook weer begin doen nie, want dan het ek my impak verloor. Dan het ek my impak verloor. So dit is iets wat ek myself gedurig moet afvra. Waar staan ek rondom hierdie goed? So geseënd is die man, blessed is the man who does not do these things. Geseënd is die man wat nie ingetrek word by hierdie mense en hierdie praktyke nie. But who does what? But whose delight is in the law of the Lord and who meditates on his law day and night. Wat sy vreugde vind in die woord van die Here. Nou ek wil vir julle sê, daar's sekere teksgedeeltes wat jy lees wat jou eintlik bietjie meer ongemaklik maak en jy sê wel jy vreugdevol as jy dit lees nie. Jy voel baie keer bietjie aangekla. When we study the law of God, especially the law in the Old Testament, it's not very delightful when we look at that law. So what is the psalmist talking about here? Want die wet kla ons aan. The law shows us what sin is. So it's actually a traumatizing thing sometimes reading the law. We see how guilty we are, how much we need God. Hoe baie ons God se genade en sy vergifnis nodig het. En ek dink dit is presies wat die psalmdigter eintlik wil hê jy moet by uitkom. Is hy wil hê jy moet eintlik uitkom by Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. He wants you to get to the place where you actually understand and know that Jesus is the Word of God. That you get to a place where you again encounter grace. And that you again rejoice in His goodness and His grace over your life. En wanneer jy jouself verheug, jou vreugde vind in dit, then you can start meditating. Because we are not free to sin, we are free not to sin. That's what the grace of God does. It makes us free not to sin. Then we start being obedient because of the empowering grace of God upon us. Then we don't perform so that God will accept us more. No, we are already accepted. We are already loved. Ons het reeds die goedheid en die seën en die guns van die Here wat vir ons beskikbaar is. Dan begin leef ek vanaf daai plek van God se genade. Dan wanneer ek tussen sondaars is en ek sien hoe hulle eintlik nog vasgevang is in sonde, dan oorweldig die genade van God my eintlik in daai oomblik wat ek besef hoe nodig hulle die Here het. En dan raak ek lief vir hulle. Dan begin veroordeel ek hulle nie meer nie. Dan begin ek compassion kry vir hulle, om met hulle pad te begin stap en vir hulle te wys na Jesus wat die woord van God is. And sometimes we think it's meditation. What does meditation look like with the Bible? Why is the psalmist saying meditate on the word of God? For us, sometimes meditation is a negative thing when we think of in worldly terms. We think of Buddhists and, Hindus or, sitting, meditating, But meditation in worldly terms is very much different than meditation in the biblical terms. It's two different things. Meditation in the worldly terms means for them to empty themselves of everything, to empty their minds, to be completely, to be emptied of yourself, so that something else can enter you. But meditation, as a believer, is to fill yourself. For us, meditation means to ponder, to think of, om te herkou. Jy kou daai ding oor en oor, jy lees hom oor en jy vra Here, openbaar vir my wat U wil hê ek moet ken uit hierdie gedeelte uit. Vul my met U waarheid, Here. Now I know some of you may think I struggle with meditation. Have any of you ever struggled to fall asleep at night because you are worrying about something? Come on. Only a few. Only me and a few here. Yeah, you are just, you're amazing believers. Eh? All of us at some stage in our life, we've struggled to fall asleep at night because we are worrying about things. There are things happening in our life. It's not going well. We are worrying and we can't stop thinking. What are you doing? You are meditating on that thing. You are thinking about it the whole time. Almal van ons weet hoe om te mediteer. Ons is baie keer professionele mediteerders, op die verkeerde goed. En die Here sê vir ons, mediteer op my woord, bedink dit dag en nag. En dan wat sê die woord vir ons? Wanneer dit gebeur, wanneer jy toelaat dat die waarheid van God jou hart vul en jou gedagtes vul, dan word jy soos 'n boom wat by 'n waterstroom geplant is, like a tree planted at a river, bearing fruit in season, whose leaves does not wither. Ek het gister gaan cricket kyk in die Parel, julle. Ja. Nee, Paul, dit was warm. Dit was taaf geweest. Paul het selfs aan die slaap geraak in die skaduwee op 'n stadium. Dit was warm. It was one of the hottest days in Paul yesterday. Yo, it was hot. And You know what? You find a tree with leaves on when it's very hot. When you are struggling in the heat, you look for where is there some shade. You don't go and look at a tree that leaves are fallen off, because that tree can do nothing for you. Maybe one person lying in the shade of the stem of the tree or something like that. But you are looking for a tree with the most leaves, where it's the greenest. En die Psalm sê, jy sal wees soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, van wie se blare nie verdroog nie. Jy sal immer groen wees wanneer jy saam met die Here wandel. En jy sal vrug dra in seisoen op die regte tyd. En dit sal goed gaan met jou. Alles wat jy aanpak, die Here gaan met jou wees. Selfs as jy partykeer by deur 'n moeilike ding gaan, die Here gaan met jou wees. Hy gaan jou aan die ander kant uitvat. Hy gaan vir jou wysheid gee, hy gaan vir jou openbaring gee. Hy sal alles ten goeie laat meewerk vir jou, want jy is sy kind. Jy wat sy genade en sy liefde toegelaat het om jou lewe te verander. This is what happens in your life when you meditate on the Word of God, when you meditate on the plans of God for your life, on His truth. Spend time in His Word. Chew on it. Think about it. That is why it's so important that we do have New Year's resolutions. Start a Bible reading plan. The most wonderful thing is this Bible app that you have on your phone. They give you a Bible reading plan. It's wonderful. So if you think, oh, I don't know where to start, use the Bible app. Spend time daily in the Word of God. Let's start your day thinking about the things that God is speaking and saying about your life. And in the middle of the day, remind yourself what you read this morning. Gelukkig, julle het mos julle fone die hele tyd by julle, né? You have your phones there with you. Go and read it again. In the evening before you go to sleep, go and read it again. Go and remind yourself of the promises and the plans of God for your life. Want wanneer jy in die omgewing en omstandighede is van die wêreld, when you are close to the sinners and the mockers and the, waar is daai teksvers weer daar, Aaron moet hom nie wegvat nie. The sinner, aan terug. The wicked. When you are close to those, the people that's still stuck in the sin in the world, then you are filled with the promises and the truth of God. Then you can bring hope. Because you know what they're looking for? They're looking for God. And they're going to experience God through you. Because you've experienced grace. You have met the one who says, I am the Word of God. En dan het jy waarheid om te bring. Jy het hoop om te bring. En hulle sien dat jou lewe is immergroen. Jou blare is nie verdroog nie. So I want to end this message. I'm going to read verse 4 and 5 and 6 again. Not so with the wicked, they are like chaff. Do you know that chaff at one stage, it was green? There was life in it at once. It looked like it was going well with chaff at one stage. But then it dried. There's nothing that sustained it long term. It was a fleeting time of prosperity. Nou die Here sê, hy laat die reën val op die goeies en die slegtes. Dis hoe goed hy is. Dit is regtig hoe goed God is. En baie keer lyk dit asof dit selfs by die goddeloses goed gaan. Dink jy, Jesus, ek is 'n kind van die, kan dit nie maar met my ook so goed gaan soos dit met daai? Moenie mislei wees deur die tydelike goedheid wat die goddelose beleef nie, because they will become like chaff. What they are experiencing, worldly blessing that looks perceivably like blessing on their lives, is only temporary. And when the reality of life hits them, they become like chaff and they get blown away. Their seeming prosperity and blessedness is only fleeting. It's only for a while. But you become, what's immergroen in Engels? Evergreen. We are evergreen with God. Our leaves will not wither. We will be planted by a stream, the living waters, Jesus, that's the waters, the living waters of life. Dan sê hy daarso, "Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous, for the Lord watches over the way of the righteous." Gaan gou weer terug na vers 1 en 2 toe. So ek wil vir julle sê, blessed is the one who does not walk, stand and sit with what's happening there. But blessed is the one who walks and who stands and who sits at the table of the Lord that he has prepared for you for this year. God is setting you up for success and to be blessed this year. And yes, it can include material blessing as well, but it's firstly spiritual blessings. And from your spirit, everything flows. If you're spiritually healthy, you will be healthy. Let's become spiritually healthy this year. And let's meditate on God's goodness and His truth for the year. I want to pray for you. Here, dankie dat ons voor U kan wees vanoggend. Thank you, Lord, that you are here with us. Thank you that your word is washing us this morning. It's bringing clarity, truth to our hearts. Thank you that it's also revealing where we have sometimes dabbled with walking and standing and sitting with wicked sinners and mockers. We have allowed these people to have influence in our lives. Lord, I pray that you will strengthen us in the Spirit this year. Here, dat ons sal kom mediteer op u woord en u waarheid vir ons. Dat ons sterk is in u Jesus Christus. That we become the transformative presence when we walk into a room. That we change the atmosphere, we change the language, the way people speak, and when they act, that they will act differently when we are there. Because we represent the King and the kingdom. En Here, dat ons die genade wat U aan ons bewys het, ook sal uithou aan ander wat dit so nodig het, wat eintlik desperaat is daarvoor. Dankie dat die wet ons nie meer aankla nie. Blessed is the man whose sins the Lord does not count against him, whose sins are covered, who is forgiven. Dankie Here dat ons u goedheid en u seën kan beleef en ervaar vanoggend. Dat ons vrygespreek kan wees. Dat ons vry in 2026 kan instap. And Lord, I pray that we will be the salt and the light that you've created us to be. Fill us with your presence. Thank you that we can encounter your presence as we sit here, Lord, just to be aware of your presence amongst us, in us. That you are ministering to us right now, Holy Spirit. Thank you. You are so precious to us, Holy Spirit. I pray that you will minister to each and every heart. As everyone that's hearing my voice right now, Holy Spirit, I pray that you will minister to them. Peace, the peace of God for each and every one of you. The love of the Father over each and every one of you. The indwelling presence of the Holy Spirit upon and in each and every one of you. Receive from the Lord, just as you are, as you sit there. Just open your hearts, open your hands, just receive where you're at. Holy Spirit, just come and minister to us. Thank you, Holy Spirit. You are so good, so precious. Spirit of the living God, move amongst us. Thank you that you are glorifying the Son and the Father in us. We want to know you more. Ons wil U ken. En nie net 'n kennis wat in ons koppe is nie, Here, maar 'n kennis wat ons harte verander. Help ons ook om u woord te eet hierdie jaar. Dat dit deel word van ons. Net soos ons elke dag kos eet, Here, wil ons kom eet van u woord, sodat u woord ons verander. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Be blessed. Next Sunday we are kicking off Sunday school, church, and tea and coffee and everything, and everyone's back. Still a bit in holiday mode, but next Sunday everything's running at full steam. So sien julle volgende Sondag weer 9uur. Ja, ons kan maar die stoele oppak. Kan ons sommer net daar in die hoek sit. Be blessed.